Ag weet, dit is maar wipplank op en af. Jy weet daar die emosies loop maar nog hoog. Die ding bly na kop terugspeel, maar jy weet die wonde het almal mooi geheg en so aan. So dis maar net die emosies nog en weet wat met dit gepaard gaan. Nee, ja, ek sal nie sê sy sal oor die skop nie, ook nie eers die meeste nie, ek dink nie naaste by nie. Jy weet sy kry maar berading. So jy weet dit, soos ek sê, dit gaan al beter, maar nog nie oor al die skok en al die emosies wat daarmee gepaard saam gaan nie. En ek hoor nou dat die seun se pa het gekom en haar gedreig by die huis. Ja, wel, hy het nie fisies vir haar of vir my gedreig nie. Hy het dit deur middel van ons tuinwerker gedoen en gesê weet hulle kom terug om klaar te maak wat hulle begin het. So ek het ook die nodige interlikte gekry wat dit werd is, maar ja. En as jy nou vandag sien wat die kinders en die juffrouens en die gemeenskap doen, hoe voel jy oor? Hoe voel jy daaroor? Dit beteken vir ons baie regtig. Ons het geen, weet, hoe sal ek sê, weet daar, ons is dankbaar vir die gemeenskap wat agter ons staan en wat vir al die ondersteuning, die gebede, die besoeke, jy weet, en selfs vandag hier by die hof is dit vir ons 'n groot riem onder die hart om te sien hoe baie ondersteuning daar vir my vrou is.